Die bekende historikus Philippe Fernandez Armesto se bekende motto in die lewe was dat alles in die lewe afhang van hoe ons daarna kyk. Met 'n ander oog, met 'n ander hoek, lyk dinge dalk heel anders. In een van sy geskiedenisboeke vertel hy hoe hy die geskiedenis lees. Alles binne perspektief. Wat tans verskriklik belangrik lyk, gaan dalk in onbenullighede en vergetenheid verdwyn. En wat vir ons ongemerk verbygaan, gaan dalk in 'n ander, grootser perspektief waarlik saak maak en blywende waarde hê. Ek dink in Armesto se kyk na die lewe sit 'n diep Bybelse oortuiging dat dinge met tyd en afstand baie anders lyk as wat ons elke dag mag dink en voel. Die hart van die Christelike geloof het te maak met hierdie vermoë om vanuit 'n ander oogpunt te leer kyk. Miskien hier aan die begin van nog 'n jaar is 'n goeie tyd om dinge 'n slag uit so 'n anderste perspektief te bekyk, met groter afstand, teen 'n breër doek, 'n hemelse perspektief. Die dinge wat ons so begeer en die dinge wat ons so vrees. Hoe hulle lyk, hang af van hoe ons kyk. Ek lees graag vir ons 'n gebed van die Corrymeela gemeenskap in Ierland. God van die nuwe jaar, God van ons aaneenlopende stories. Ons bid vir hulle wat intree in hierdie jaar met angstigheid, met moegheid en met hartseer. Ons bid vir onsself en ons bid dat hierdie jaar 'n jaar sal wees van restaurasie van lewens gevul met nuwe hoop, sodat in plaas daarvan dat ons bid vir iets om te eindig, ons opnuut sal ontdek die vreugde van 'n nuwe begin. Amen.